Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis lekker, is 'n voorreg om so hierdie stilte tye saam te hou en net ons altare te bou, ons fokus reg te kry, ons beplanning vir die week reg te kry, ons afhanklikheid van hom af reg te kry. Vroeg in die week, elke oggend, Here, sonder U kan ek niks doen nie. Dis wat ons bely, dis wat ons sê, dis wat ons demonstreer elke oggend. Sonder U kan ek niks doen nie. Ek kan nie my dag begin sonder U nie. Vanoggend se skrif, Jakobus 4 vers 8. Ons het nou so al lekker tyd in Jakobus spandeer. Jakobus 4 vers 8 sê: "Kom nader aan God en hy sal nader aan julle kom. Was julle hande van die sonde wat daaraan kleef, julle sondaars. Maak julle harte skoon, julle twee gesigte wat nie kan besluit aan wie julle getrou wil wees nie." Ek dink net daai uitnodiging in die begin, hè, kom nader tot God en hy sal tot jou nader. Is dit nie jou begeerte vir hierdie week nie? Here, ek wil nader aan U kom. Here, elke oggend kom ek in stilte. Elke oggend kom ek in gebed. Here, ek stop en ek staan stil en ek sê ek gaan nie net wegtrek, my kar spring, jaag, werk toe, skool toe, al hierdie goed nie. Ek nader eers tot U en U sal tot my terugnader. En dan, ja Here, hierdie tyd is 'n tyd van sondebelydenis, is 'n tyd van jammer sê, dis 'n tyd van nuwe fokus, wie en wat ek wil wees, dis besluitneming. Dis net ek en U, Here, hier's my lewe tot U eer, Here. En help my daarmee. Gee my krag daarvoor, Here, en inspireer my. En dis wat hy sê, as jy tot my nader, ek sal tot jou nader. So ons sê net Here en hy sê hier is ek, my seun, ek is hier om jou te help. Hier is die krag, hier is die hulp, hier is die energie. Hier is alles wat jy nodig het om die lewe te leef wat jy moet leef. Al wat ek jou moet sê is Here, dit is soos nee, as jy daar in die see speel en 'n klein seentjie en hy val so om en hy's deur die golwe en hy steek net sy handjie so in die lug en die pa's reg daarby. En sê hier is hy en hy help jou. Dis wat die Here doen. As jy jou arms opsteek en sê Here, help, hy's daar. Nader tot my en ek sal tot jou nader. Vandag gaan die Here deel van jou lewe wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie belofte. Dat as ek net na U toe draai, as ek net na U toe roep, as ek net U vra, as ek net daai 10 minute stilte in die oggend hou en sê Here, ek draai na U toe, ek nader tot U. U sal na my toe nader. Here, en ek sal luister, ek sal my sonde bely. Ek sal dinge omkeer in my lewe. Ek sal anders probeer leef, Here. Maar dit sal deur U krag wees. Ek kan net tot U nader as U terugnader en my help. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.